Ek's baie opgewonde, want ons skop weer af met ons jaarlikse weesrykveldtog. Hier is ons 8ste een. So prys die Here daarvoor. As jy nie weet wat is weesryk nie, weesryk gaan alles oor God se plan vir die kerk in die wêreld. Meer spesifiek God se plan vir Kruispad in Zenie. Wat doen die Here deur sy kerk? Nou ek weet nie wat is jou definisie vir kerk nie. Hier waar jy vanoggend sit tussen hierdie vier mure op hierdie sagte stoele met mooi musiek en 'n peanut wat hier voor vir jou staan en preek, is nie 'n kerk nie. Hierdie is 'n diens. Dis deel van wat 'n kerk doen, maar hierdie is 'n diens. En 'n kerk het 'n spesifieke doel en 'n roeping. Dis hoekom die kerk daar is. Die kerk is nie deur 'n paar slim ouens uitgedink en gedink, kom ons kry al die Christene by mekaar en ons begin 'n ding wat ons noem kerk nie. Kerk is ingestel deur God self. Dis hoekom na Jesus se hele lewe op aarde, sy martelende kruisdood, opstaan uit die dood, opvaar hemel toe, duisende jare later bestaan die kerk nog steeds. Daar's geen organisasie wat al soveel jare oor die wêreld van begin tot vandag toe nog steeds bestaan nie. Behalwe sy kerk, want hy het dit begin, nie 'n mens nie. So maak nie saak hoe vol 'n kerk is en of kerk lyk of hy besig is om dood te gaan wêreldwyd nie, hy het nog nooit dood gegaan nie. En daar kom tye waar dit oplewing en aflewing en oplewing en aflewing, maar dit is God se instansie en hy het 'n spesifieke doel vir dit. Die woordjie kerk in jou Nuwe Testament, as jy hom oopmaak, gaan jy hom nie kry nie. Daar is nie so 'n woord in jou Nuwe Testament nie. Definitief nie in jou Ou Testament nie, maar in die Grieks sal jy lees van ekklesia, waar die woord kerk wat ons vandag ken vandaan kom. En daai woordjie beteken samekoms van gelowiges, samekoms van Christene, samekoms van volgelinge of disippels. Almal van ons is hier in die naam van die Here saam vir dieselfde rede vanoggend. Wat dadelik 'n paar goed vir jou beteken. Kerk is nie 'n organisasie nie of 'n besigheid nie. Dis 'n beweging. Hier sit die kerk. Ek is deel van die kerk. Die kerk het hier in beweeg. En wanneer ek vanoggend gaan amen sê, gaan die kerk weer by die deur uitbeweeg. Dis kerk. En dis hoe jy moet sien wat 'n kerk is. En daar's 'n spesifieke plan en 'n doel in hierdie wêreld vir 'n kerk. Dis hoekom God ons hier gesit het. Jesus het gesê, hy is die hoof, ons is die liggaam. Wat beteken ons is sy hande en voete op die aardbol. Waar jy beweeg, is daar die potensiaal vir God om te beweeg. As jy optree vir God om deur jou te werk in iemand anders se lewe. God het 'n plan met sy kerk in hierdie wêreld. En wat se boodskap bring ons vir die wêreld? Dieselfde een wat ons gekry het toe Jesus aarde toe gekom het. Ons het hoop gekry toe Jesus gebore is. Hoop dat daar is lewe na die dood. Hoop dat ek kan ontslaa raak van my sondes. Hoop dat daar is genesing vir my. Ons het 'n boodskap van hoop wat ons elke dag dra. En hoekom het ons hoop nodig? Want hoop inspireer 'n mens om te droom, aan te hou, uit te hou en uit te sien. As jy geen hoop het nie, as jy nie lus om in die oggend uit jou bed uit te klim nie. Jy is nie lus om uit te hou nie. Mense wat gewoonlik selfmoord pleeg het op 'n hopelose plek gekom in hulle lewe waar hulle net geen meer nut sien daarin om te leef nie. Jy's 10-10 en dalk vanoggend hier omdat jy bietjie hoop nodig het. Dit gaan bietjie swaar in my verhouding, dit gaan swaar in my finansies, dit gaan swaar by die werk. Dit gaan swaar in my siege. En ek het iets nodig. Dis dalk een van die redes hoekom jy hier vanoggend is, want dit is wat ons laat aanhou. En wat doen die kerk? Die kerk deel hoop uit. Gratis en verniet vir die wêreld. Dis wat ons voorstel is om te doen. En ons is maklik hier vanoggend om vir mekaar te sê my hoop is op God. Ek hoop dat die Here alles vir my sal gee wat my hart begeer. My hoop is dat hy my sal lei waar hy my wil lei. Is maklik ook om vanoggend almal mekaar te oortuig dat ons hoop op die Here is. Want ons is almal hier. Dis mos 'n bewys van waar my hoop is. Ek het wel vir jou slegte nuus vanoggend. Jou hoop is nie noodwendig op die Here nie. Dit gebeur nie outomaties wanneer jy 'n Christen raak. Van daai dag af hoop ek altyd dat die Here sal voorsien en die Here sal sorg nie. Dis 'n manier hoe ons praat, maar dis nie noodwendig wat regtig gebeur nie. Ons hoop is nie noodwendig op die Here nie. Ek gaan dit vanoggend vir jou bewys. My hoop is op wat ek ken. Toe ek hierdie dag gebore is en hierdie wêreld ingekom het, het ek al my hoop gehad op my ma en my pa. As jy bevoorreg was, het jy met 'n ma en 'n pa groot geword. Ek het een gehad.
Hulle moes my bad en my doek aansit en my voer en my aantrek en my vat waar hulle gedink het ek moet wees. Al my hoop was op hulle. En as jy 'n goeie ma en pa gehad het, dan het hulle jou geleer dat hulle hoop is op die Here. Nie op jou ouma en jou oupa nie. Op die Here. En die dag toe jy by hulle huis uitstap, het hulle seker gemaak dat jy weet jou hoop moet op die Here wees en nie op hulle nie. Dan weet jy ouer het geslaag. Jou hoop is op God. Dis hoe 'n ouer slaag as 'n ouer. Dis hoe 'n goeie ouer lyk. Maar ons hoop skuif nie noodwendig na die Here toe nie. Ons hoop bly by dit wat ons ken. Ek het my ma en my pa geken. Dis hoekom jy kinders kry wat nog steeds hoop dat ma en pa gaan help as hulle klaar die huis uit is. Ma en pa moet help, want ma en pa het my hele lewe lank gehelp, want ek ken hulle. En dan begin jy swat en jy kry 'n kwalifikasie en jy kom agter jou kwalifikasie maak vir jou deure oop en jy kry spesifieke werk en jy kry spesifieke inkomste en jy begin leer hoe dit werk en jy begin dit ken en dan begin jy hoop dat dit gaan wees wat vir jou gaan sorg die res van jou lewe. Dit gebeur outomaties. Dit is nie 'n bewuslike besluit wat jy maak nie. Jou hoop is op wat jy ken. En as ek vanoggend vir jou moet vra, hoe goed ken jy regtig die Here? Hoe baie weet jy van die Here? Hoe beleef jy die Here op 'n weeklikse of 'n daaglikse basis in jou lewe? Beleef jy die Here so werklik in jou lewe soos wat jou vrou of jou man in jou lewe is? Dan moet jy jouself vra, is my hoop regtig op die Here? Hoop ek regtig op die Here? Jy weet sy kerk moet hoop vir die wêreld uitdra. Maar die vraag is, hoop ons op God? Waar lê my hoop? Wat ken jy? Ek ken myself en ek ken ander mense. Ek het kontakte. Soms stap jy by 'n werk in en jy begin werk en jy kom agter, jy kan jouself opwerk en raak jou hoop op die persoon wat in beheer is om jou 'n verhoging te gee of 'n bevordering te gee. Soms ontmoet jy iemand. Ek het iemand nodig om 'n verhouding mee te bou, om die res van my lewe mee te span. Dan begin jou hoop op hierdie persoon sit, dat hierdie persoon jou gaan gelukkig maak. Lo and behold, dan trou jy en kom jy agter, oeps, groot fout gewees. Ek hoop op myself en ander mense. Ek ken my prestasies. Ek weet wat ek al reg gekry het. En ek kan dit weer doen as ek dit een keer gedoen het. Ek ken my omstandighede. Ek weet hoe lyk my bankbalans. Ek weet hoe lyk my gesondheid. Ek weet wat ek alles het, waar ek bly, en dan begin ek hoop dat dit is wat my gaan dra. Selfs in die moeilike tye gaan kom, en terwyl jou hoop is dalk op jou spaargeld. Want ek gaan dit kan gebruik, as daar moeilikheid kom. My hoop is op my omstandighede, en deesdae het ek solar, so Eskom se boude. Ek kan dit nou doen op my eie. My hoop is op wat ek ken. En dit gebeur outomaties, sonder dat jy intentioneel was daaroor. Soos ek vir jou vra, waar is jou hoop vanoggend? Maklik om almal hier te oortuig, jy hoops op die Here, jy is vanoggend by die kerk. Maar as jy vandag alles moet verloor, wat gaan met jou gebeur? Hoe gaan jou lewe dan lyk? Hoe gaan jou smaak lyk? Die eenvoudige punt wat ek probeer maak is, wanneer jou hoop nie op God is nie, is jou lewe in jou eie hande. My pa het altyd hierdie gesegde gehad, net voor 'n pak sla. Jy is op 'n besige treinspoor, en daai trein gaan jy nou trap. Of jy is op afbob se stoep, jy gaan nou 'n lyks in hulle lykshuis wees. 'N lyk in hulle lykshuis wees. Dis 'n gevaarlike plek om te wees, om jou lewe in jou eie hande te hê, want raai wat, jy het nie beheer oor jou eie lewe nie. Jy mag dalk dink jy het beheer oor jou gesondheid. Daar's mense wat blakend gesond en fiks is wat sommer net ewe skielik omkap en is verby. Jou hoop is dalk op jou finansiële welstand in jou lewe. Jy het nie beheer oor die ekonomie nie. Jy het nie beheer oor die weer nie. Niemand van ons wat hier sit weet wat oor 5 ure presies van nou af gaan gebeur nie. Jy weet eers wat môre gaan gebeur nie. Nie een van ons weet nie. Ons is op 'n gevaarlike plek as ons hoop op dit is wat ons ken en is nie 100% die Here nie. Want jy saal jouself op vir teleurstelling. En as daai teleurstelling kom wat Jesus beloof het gaan, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Dan is dit eintlik veronderstel om jou te herinner,
om jou hoop op die rechte plek te hê. En dit is eigenlijk snaaks hoe dit werk, nee. As ons hoop so na al hierdie goeders toe skuif, na myself en my vermoëns en die mense en my kontakte en my besittings en my geld, dan vat dit gewoonlik 'n buitebeheer situasie. Iets wat ek nie oor beheer kon gehad nie, ongeluk of 'n siektestoestand of 'n ekonomie wat niemand verwag het sal val nie, om ons te herinner dat eintlik moet my hoop op die een wees wat nooit verander nie, wat altyd vir my voorsien, wat nog altyd na my gekyk het. Eintlik is dit waar my hoop moet wees. So wat kan ons doen om te sorg dat ons hoop altyd op die regte plek is? Nou ek het vanoggend vir jou goeie nuus. Maar dit mag dalk klink so slegte nuus as ek dit vir jou lees. Wat ons kan doen het alles te doen met alles wat ons nie wil doen nie. Ek wil dit hard en duidelik sê en ek wil hê jy moet dit hoor. Wat ons kan doen om ons hoop op God te hou konstant elke dag van ons lewe het alles te doen met alles wat ons nie wil doen nie. Ek lees vanoggend vir jou 'n gedeelte en Paulus het hierdie, ek het al oor hierdie gedeelte gepreek, jy het my al gehoor, dalk net vanoggend 'n bietjie ander spin op het sit. Paulus het hierdie volgeling gehad wat hy gementor het, sy naam is Timoteus. En hy het 'n klomp kerke geplant en hy stuur te vir Timoteus om hierdie kerke te gaan bedien. En dis soos magtie, jy weet, ek het daar gestuur om te preek laasweek. Toe los ek vir 'n briefie oor wat sy moet sê. Paulus stuur hierdie Timoteus en hy sê, en hy stuur vir hom 'n brief en hy skryf hom en hy noem die brief Timoteus, baie oorspronklik. En hy skryf hom, en hy skryf die volgende, hy sê, jy moet vir hierdie mense wat in hierdie wêreld ryk is, sê. Nou, ons lees dit en dan dink ons, dankie tog, hy praat nie met my nie. Jy sien wat die probleem is, niemand dink hulle is ryk nie. Het jy al ooit jouself vergelyk met iemand armer as jy? Ons doen nie dit nie. Ons vergelyk onsself gewoonlik met die mense met wie dit beter gaan as met ons en dan bepaal ons vir onsself, waar is ek op die ranglys? Is ek daar of is ek nie? En as ek nie daar is nie, is ek nie ryk nie. Ek is nie ryk nie. So ek moes bietjie die heel nuutste statistiek gaan trek in die wêreld heidaglik om vir jou te wys vanoggend waar jy is. Nou ek gaan vir jou 'n pie chart hier op die bord gooi. Daar is 'n blou gedeelte en 'n rooi gedeelte en elkeen van hierdie gedeeltes moet jy besluit waar ek is. Ek in die blou of is ek in die rooi? En ek het 'n baie sterk vermoede. Hier's nie 'n persoon wat in die blou is nie. 9% van die wêreld se populasie, as jy nie weet hoeveel mense daar in die wêreld is nie, is 80 biljoen mense afgerond, bietjie oor die 80 biljoen mense. Dis 80.000 miljoen mense. Ek dink nie ons weet hoeveel mense dit is nie, ek dink nie ons kan tot daar dink nie, maar daar's 80 biljoen mense in die wêreld. 9% Ag sorry, is 8 biljoen. Sorry, ek is nie 80 biljoen nie, is 8 biljoen. Ons 8 is 8000 miljoen mense. Daar's 8 biljoen mense in die wêreld. 9% van daai mense het minder as R35 per dag. Dis net so R1050 'n maand wat hulle verdien. 9% van hulle, is jy in die blou of is jy in die rooi? Is jy deel van die 91% bevoorregtes of deel van die 9%. Dis wat hulle inkomste is. Nou net om 'n idee te gee, syfergewys, daar bly 60 miljoen mense in Suid-Afrika. Hierdie is 63 miljoen mense in die wêreld. Dis meer mense as wat in hele Suid-Afrika bly. Kry minder as R35 per dag salaris. Net om 'n idee te gee. 11% het nie kos om te eet nie. 11% van die wêreld, dis 1 uit elke 8 mense, gaan slaap elke aand honger en gaan 10 teen 1 dood aan honger. Ek het niks kos gehad om te eet nie. 11% van die wêreld se populasie. Mense, ons praat van miljoene mense. Waar is jy, blou of rooi? 14% van die wêreld kan nie lees of hulle eie naam met 'n pen skryf nie. 14% van die wêreld se populasie kan nie lees of skryf nie. Waar is jy, blou of rooi? 26% het nie skoon water om te drink nie. Dit raak baie groot. Mense wat elke jaar doodgaan omdat hulle vuil water gedrink het, want dis al water wat hulle gehad het of glad nie water gehad het nie. 40% van die wêreld se populasie kry minder as R45 per dag. Dis so R1350-1400 'n maand. 40%, waar is jy, blou of rooi? 40%. 80% het minder as R185 per dag. Dis so R5500 'n maand. Is jy blou of rooi? 80% van 8 biljoen mense
Is amper allemaal. En hierdie laaste ene is sommer maar net van interessantheid. 18% van die wereldse populatie besit 'n kar, 'n motor. Dan is my kar behoort nie aan my nie, hy behoort in die bank. Jy betaal hom en jy kan hom bekostig. Jy val in die 18%. 18% van die wereld het 'n kar. So my vermoede is, 99.9% van ons wat vanoggend hierso sit, is skatryk. Ek het begin om in my huis te sê ek is ryk as gevolg van hierdie statistiek. Nee, omdat ek dink ek ryk is nie. Ook nie omdat ek dit oor myself uitspreek tot dit so is nie. Ek sê dit, want in vergelyking met wêreldstatistiek is ek skatryk. Soos my kind by jou kom en vir jou vertel sy pa is ryk, is omdat sy pa vir hom gesê het hy is. En ek hoop regtig jy gaan begin eerlik raak met jouself en ook so begin praat. Want as jy nie ten minste hierdie eerlijkheid in jou leven kan toepas nie, gaan jy hierdie skrifvers wat ek vanoggend vir jou vat, jy gaan hom by die deur uitgooi en jy gaan sê, ek stel nie belang om te hoor wat die Here te sê het nie. En die Here wil met jou praat. Ons kinders is ryker as dit. Ons is ryk. So, die wat in hierdie wêreld ryk is, sê vir Timoteus. Moet jy waarsku om nie hooghartig te wees nie. Nou wat is hooghartig? Dis nie 'n woord wat ons algemeen gebruik nie. Hooghartig is daai kind, ons allemaal weet hoe lyk 'n spoiled child, nê? Een wat bederf word. Jy pak elke dag vir hom sy oulike lekkernye saam met sy toebroodjie in die kosblik. Party van julle pak nie eers toebroodjies in jou kind se kosblik nie. Maar in elk geval, elke dag pak jy daai lekkernye in sy kosblik en hier vergeet jy om hy goed te koop. En jy moet hom skool toe stuur of haar skool toe stuur. Hulle skool toe sonder daai lekkernye, maar ons nog steeds vier snye brood in met gomai goed opgesmeer. Kom aan die einde van die dag, klim in die kar, hoe was jou dag? Nie lekker nie. Hoekom nie? Daar was niks lekkers in my kosblik nie. Dit noem 'n mens hooghartig. Want jy raak so gewoond aan jou leefstyl, dat dit moet nou standaard wees. Dis hoe dit veronderstel is om te wees. En teen nou as ek dit nie kry nie, skuld jy my. Dit noem ons hooghartig. Dit gebeur outomaties met elke mens onder hierdie son. Outomaties. Hy verduidelik vir ons wat is hooghartigheid. Hy sê, hulle moet nie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom vestig nie. En hy praat van wêreldse rykdom. Nou wat bedoel hy daarmee? Jy sien, as ons niks het nie, jy het nie 'n kwalifikasie nie, jy het gesukkel met skool, jy het dalk nie skool klaar gemaak nie, jy is dalk sieklik in jou lyf, jy het nie regtig finansies nie, jy het nie geld nie, jy het nie regtig 'n plek om jou kop neer te lê nie, daar is nie kos of water naby nie. Wat het ek oor? Ek kan net my hoop op God sit. En ek kan hoop die Here gaan my hier uithaal. En dan maak jy al hierdie goeders by mekaar en jy kry dit reg, jy kry dit onder die knieg, dit gaan goed. Dan migreer jou hoop van God af na alles toe wat jy by mekaar gemaak het en reg gekry het. Jy begin jou hoop sit, outomaties, dit gebeur sonder dat jy dit aktief besluit. Dit migreer en dit gaan lê hierso. En jy sê, dit is wat ek nodig het om te lewe. Dit is wat ek nodig het om suksesvol te wees. En die Here se plan vir my is juist dit. Hy sê met hulle waarsku, ryk mense, dat dit nie met hulle gebeur nie. Sê vir Timoteus. En hy waarsku ons vanoggend. Want is onseker. Wat bedoel hy met onseker? Net wat ek nou gesê het. Nie een van ons weet wat gebeur môre nie. Nie een van ons het beheer oor die weer of die ekonomie nie. Niemand van ons weet wat gaan gebeur nie. Hier is sommer vinnig drie bewyse van hooghartigheid as jy jouself wil meet. Jou lewensstandaard is vanselfsprekend. Jy is nou al daar waar jy begin kla oor die dienslewering wat jy nie kry nie wat jy behoort te kry. Ons trek mos na ander lande toe want daar sou is goeie dienslewering. En ek moet dit mos kry. So ek waai, bye. Mens noem dit hooghartigheid. As ek dit so reguit mag sê, ek hoop nie jy vat vanoggend enige aanstoot nie, want ek is besig om net vir jou te verduidelik wat staan in die Bybel. Jy moet vir die Here kwaad wees vanoggend as jy nie van hou van wat jy hoor nie. Jou lewensstandaard is vanselfsprekend. En as ek dit nie kry nie, dan gooi ek al my speelgoed uit my kot uit.
Jy dink jy verdien wat jy kry. Christus, hier is regtig iets wat sy kerk moet leer. Niks in jou leven verdien jy nie. Maak nie saak hoe hard jy gewerk het en hoe baie jy gesweet het nie. Jesus het nie verdien om aan een kruis vastgeslaan te word nie. En hy het nooit op hierdie aarde geleef om te kry wat hy gevoel het, hy verdien het nie. Niks wat jy het, verdien jy nie. Het was genade. Het is nou nog genade. Het is genade dat jy kan werk. Het is genade dat jy kwalifikasie het. Alles is genade. Jy verdien jou nuwe kar. Jy verdien daai verhoging. Jy verdien daai posisie en daai salaris. Jy verdien het nie. Ek gee nie om hoe hard jy gewerk het nie. Het bly genade as jy sê, ek is 'n kind van die Here. Dit sal altyd genade wees. Dis wat die Here so groot en almagtig in ons leven maak. Elke keer as jy na jou leven kyk, jy veronderstel om weg te smelt in dankbaarheid. Want dis wat het is. Genade. Jy is so hardig as jy dink jy verdien wat jy het. Laastens, jy het hoop as gevolg van wat jy het. En ek dink jy verstaan daai konsep. Ek kan aanhou in Suid-Afrika en ek kan nie bly. Dit spyt, ons sal het maak. Want ek weet wat ek achter my het en ek weet wat so goed as ek in plek gesit het. En daai goed kan val enige dag, want is tydelik. So wat moet ons doen? Hoe kan ons sorg dat ons nie hooghartig raak in die binnenkant nie? En Paulus is baie prakties. Hy sê vir Timoteus, hier is wat hulle moet doen. Spoor hulle aan om goed te doen. Om ryk te wees in goeie dade. Vrygewig en mededeelsaam. Wat kan ons doen, Paulus? Wat kan ons doen? Het alles te doen met alles wat ons nie wil doen nie. Doen, gee en deel. Want dis my veilige plek. En ek gaan nie hier weggaan nie. Ga nie dit laat gaan nie. Ek het nog nooit in my leven gehoor van iemand wat homself arm weggegee het nie. Maar ek het al baie gehoor van selfsugtige mense wat weier om te deel. Ek het al baie, jy moet net bietjie die statistiek gaan lees, op doen, gee en deel. Op al die studies wat hulle gedoen het, wat met die mens sielkundig gebeur, is dit verlaag nogal jou bloeddruk. Dit vat jou stres weg. Weet jy hoekom? Want jou hoop word weggevat hier van hierdie goed af wat jou hoop is en het word teruggeskuif na die Here toe. Here, ek kry hierdie reg, maar kom agter, dis net tydelik. So ek moet my hoop hierna toe skuif en die Here is in beheer, so ek stres minder. Ek is minder bekommerd, want my lewe is in sy hande. Daar is geen manier vir my en jou om ons hoop op die Here te hou. Terwyl ons vasthou aan dit wat ons by die Here gekry het nie. Hy het vir ons ryklik voorsien. Alles wat ek en jy vandag het, jou gesondheid, jou asem in jou longe, die klere in jou lyf, die kar waar jy klim, die huis waar jy slaap, die water in jou krane, alles kom van die Here af. Hy is die rykste in die heelal. En hy het vir jou voorsien. En as jy daai goed wat hy vir jou gee, belangriker maak as wat hy is, noem ons het afgodery. Jy begin goed aanbid wat van hom afkom en jy aanbid nie hom nie. Jy het nie 'n beeldjie in jou huis nodig waarvoor jy buig elke dag en ons noem dit afgodery nie. Die goed wat vir jou belangriker is as God, is jou afgod. Wat kan ons doen? Gee, deel en doen. Want dit is presies waar my hoop lê. En as ek die goed weggee, dan kan my hoop nie meer op het wees nie. Want is die daar nie. Dit kan nie meer hou vas op my heen nie. So hoe hou ek my hoop op die God? Op God. Nommer 1. Wees eerlik oor die posisie waarin God jou gesit het. Stap 1. Dis dalk soos ek nodig. Ek sê hierdie al vir die laaste 8 jaar, vandat ons die eerste weesryk begin het. Ek's ryk. In vergelyking met die res van die wêreld. Ek's skatryk. Begin eerlik raak daaroor. Jy sal nooit op die punt kom waar jou hoop die hele tyd op die Here is, as jy nie kan eerlik wees met jouself nie. Sê ek vir oggend daar's iets fout met ryk wees, glad nie. Daar's geen probleem daarmee nie. Al wat dit beteken is, dit maak jou meer verantwoordelik. Verantwoordelik teenoor sy plan vir die wêreld. Want hy het nie vir jou gegee wat hy vir jou gegee het, net vir jou eie gebruik nie. Mens noem dit gierigheid. Hy het vir jou gegee wat hy vir jou gegee het, sodat sy plan in hierdie wêreld kan gebeur. Dis hoekom jy het. Wees eerlik oor jou posisie.
En begin hy daai plek uitwerk van die Here gee en die Here gebruik my, ek is sy hande en sy voete en hy gee dit vir my vir sy werk in die wêreld. Raak eerlik. Nommer 2. Gee so gereeld as wat jy kry. Mense sê altyd nog die kerk preek tiende. Moenie worry nie. Ek gaan nie vandag vir jou enigstens vir hom geld vir hierdie plek te gee nie. Kerk preek tiende en tiende is 'n Ou Testamentiese konsep en ek weet nie hoekom doen hulle dit nog nie en ek het al allerlei redenasies en stories gehoor. Allerhande verdedigings en regverdigings om ons hoop op ons goed te hou en ons hoop nie op God te sit nie. Gee so gereeld as wat jy kry. Hoekom gee? Om jouself te herinner om jou hoop op God te hou, dat hy jou bron is elke dag. Dis maklik om mekaar hier te oortuig volgens ons hoop is op die Here. Maar hoe lyk jou lewe? Net jy weet. Ek weet nie eers nie. Ek kan nie eers hier volgens staan nie, enige een van julle oordeel nie, want ek weet nie. Het jy geweet, die mense met wie jy jouself vergelyk, wat jy dink ryker as jou is, jy weet ook nie eens regtig of hulle ryker as jy is nie. Weet jy hoe maklik is dit om 'n beeld voor te hou? Ons weet nie, net jy alleen weet. En die Here praat vanoggend met jou. En ek hoop jy luister. Gee so gereeld as wat jy kry. Jy besluit ook hoeveel. Nommer 3. Gee soos hy vir jou gegee het. Hoe het hy vir jou gegee? Hy het sy lewe vir jou gegee. Hy het alles gegee wat hy gehad het. Sodat ek en jy vandag in 'n verhouding met die Here kan wees en 'n verhouding met mense kan wees. Hy het vir vriend en vir vyand gesterf aan daai kruis. Mense wat hom nooit eens aanneem in hierdie wêreldse tyd nie, hy het nog steeds vir hulle die geleentheid gegee deur vir hulle te sterf. Hy het vir vriend en vyand gegee sonder om enigiets terug te verwag. En as jy gee op presies dieselfde manier. Gee sonder om enigiets terug te verwag, want die Here het jou in staat gestel om dit te doen. So, dis hoekom ons wees ryk hou. Ons hou nie net daarvan om te praat hier nie, of goeie woord te kry, of te sê dit is waar nie. Ons hou daarvan om ons put our money where our mouth is. En ons gaan jou die geleentheid bied. Moenie worry nie, niks geld kom hiernatoe nie. Okay, so chill net weer vir my. By kruispad gee ons vir vriend en vyand sonder om enigiets terug te verwag, net soos Jesus vir ons gegee het. En vir wie almal? Ons gee dit vir almal, want almal maak saak vir God, of God nou vir hulle saak maak of nie. En hier by kruispad het ons die 8ste jaar wat ons wees ryk doen, en net om vir julle te wys hoe ek glo, julle reeds weet wat ek vanoggend vir julle sê. Kruispad het oor die laaste 8 jaar R1,571,134. Jees, weet julle, lank het ek geoefen om nie so Zuma te klink nie. Nee, ek spot sommer. Dankie vir die hand, Laf. In die laaste 8 jaar het ons amper R1,6 miljoen weggegee. Nie geld het hier geblei het nie, weggegee. Is net so onder die R200,000 per jaar. En ons hou nie op hiermee nie, want dit is wat sy kerk in ons gemeenskap is, hande en voete. Luister, ons gaan nog praat volgende week oor dien. Hierdie week praat ons oor gee. Volgende week praat ons oor dien en die laaste week praat ons oor liefde. Hoe lyk het om iemand lief te hê soos Jesus hulle lief het? So vandag is gee. So as ek bietjie volgend op die tone trap, ons praat te veel oor gee, kryf jy. Okay? Great. So dis wat ons weggegee het en ons wil weer hierdie jaar weggee. En vir wie gee ons? Ons gee vir 5 organisasies in ons dorp wat ongelooflike werk doen. Artikel 21 maatskappye. Die een is Noah's Ark, hulle is 'n kinderhuis. Enigste kinderhuis Herofield, hulle doen jeugwerk in ons dorp, hulle werk in die hoërskole by Foster en Marensky. En hulle het Vrydag aan 'n youth events. Nou Cancer Care Group, hulle kyk na mense wat terminale kanker kry of wat ook al siekte en hulle het net 'n sekere tyd om te leef. Hulle het 'n huis waar hulle na hierdie mense kyk so op die laaste. SAVF, hulle voer honger gesinne. In ons dorp, elke maand met kreniers, en SEGA Christian Mission, dis is 'n sendingaksie net hier buite wat die hele Mujaji bedien, hulle help die mense met inkomste genereer, hulle het 'n skool vir al die kinders daar, hulle kyk self na oor die 80 weeskinders daar, wat hulle voor skool gee en klere gee, en hulle doen evangelisasie, so daar is dit klomp goed wat hulle doen, ons het hulle laas jaar hier op die verhoog gehad, omdat hulle kon verduidelik, maar dis vir wie ons wil gee. Wanneer ek praat vanoggend van gee, is dit wie ons voor gaan gee. En dis om ons te herinner dat ons afhanklik van God is en nie van wat ons het nie. En dis vir wie ons wil gee. So, ons doelwit is nie 'n bedrag nie. Ons doelwit is 100% deelname as jy sê jy is deel van sy kerk. As jy sê ek is deel van God se kerk in Zenen,
wil ik jou uitdaag dat ons 100% deelname sal kry. Ons sal ook nou nie eers weet of ons 100% deelname kry nie. Maar dis die doelwit wat vir ons mik. 100% deelname. En 100% van wat julle gee, word net so in 5 opgedeel en vir hierdie organisaties gee. Inteendeel, dit kos ons ook nog geld. Ons gee nog van die kerkse geld ook naar die organisaties toe. En wat moet jy gee? Ouens, ek het vir julle baie goeie nuus. In 8 jaar was daar geen inflasie by Kruispad nie. En is die prys nog precies dieselfde? R100 'n kop. In my huis is ons 5 mense, dit beteken R500. Nou, vergelyk net gou dit wat ek vir jou sê met daai pie charts wat ek nou net vir jou gewys het. Eers R500. Weet julle hoekom het ek jou offerande aan die begin opgeneem? Sodat jy nie vanoggend jou offerande geld vat om hierdie te betaal nie. So snaaks is wat dit klink, is dit waar. Bo en behalwe wat jy gewoonlik gee. Onthou, dit gaan oor ons hoop op God sit. En dalk moet ek bietjie dit waar my hoop is target om seker te maak my hoop lê nie in wat ek het nie. Ek wil jou uitdaag om meer te gee as wat jy gewoonlik gee. En dit gaan nie oor wat ek wil hê nie, dit gaan oor wat jy in jou hart tussen jou en die Here besig is om te doen en wat die Here besig is om jou te leer. Ek wil jou uitdaag om bo op dit wat jy gegee het R100 te gee. Nou, baie van julle dalk, Hannes, ek is soos die weduwee, ek het volgend als gegee, ek het niks meer oor nie, dankie, toch. Maar ons doen weesryk vir 3 weke, so jy het baie tyd. Dalk kan jy volgens my sê, Hannes, ek het nie, my huis is 6, kyk, ons het gedeeld soos konyne, ons is baie, ek gaan nie R600 kan gee nie, dan wil ek vir jy sê, waarvan, jy vat jou verhouding met die Here, en jy sit jou vertroue daarop. Ek wil jou vanoggend vra, waarvan jy vertrou die Here om vir jou te gee, om te gee? Want ek het al hoeveel keer in my lewe gesien, hoe gee die Here vir jou saad om te saai? As jy die Here vertrou vir sy wil in jou gemeenskap, dan is hy by jou. Want hy wil deur jou werk, hy wil deur jou hande en jou voete werk. 100% deelname. Ek wil jou vra, vertrou die Here om daai te gee. R100 per persoon, hiervoor is 'n boks, hier op die speaker en achter is een, as jy uitstap, ons gaan weer die offer aan die mandjies omstuur, as jy ongemakkelijk is om daar aan te gooi, jy het geen verpligting om iets aan te gooi nie, ek praat net oor wat ek vanoggend gepraat het, en is een saak tussen jou en die Here, moet nie skuldig voel, as dit voorbij kom en jy gooi niks in nie, skiep om net, want jou beersje is 10-10 leeg, en ons aanvaar het, ok, maar as jy het, sit het in, jy gaan 3 weke, jy gaan tot einde November tyd hee, om jy R100 of in die bankrekening in te betaal, of in een van die mandjies te gooi. Daar is die bokse, ons bankbesonderhede is daar achter, as jy dit wil hê, dis 'n magneet, jy kan hom saamvat huis toe, as jy wil. Ons geef vir hierdie organisaties reg hierdie jaar. Nou, ek wil jou net sê, as jy EFT doen, of jy doen 'n snapscan, daai kodiekie voor op jou stoel, as jy hom scan, dan jy moet snapscan app op jou foon hê, vir die wat dit nie het nie, moet dit nie probeer nie, maar jy het snapscan op jou foon, dan is daar 'n drop-down menu, waar jy kies, wees ryk. Moet asseblief nie net die geld oorbetaal en aanneem ons weer eens daarvoor nie. Maak seker jou verwysing is wees ryk. Anders bly daai geld hier. Maak seker jou verwysing is wees ryk as jy EFT doen of 'n snapscan doen. En as jy dit in daai 2 bokse of nou in die offerande mandjies gooi, gaan dit ook daarvoor. Die bokse sal elke week hier so wees. So ons wil jou uitdaag. Ons deelname aan wees ryk verlig mense se onmiddellike pyn en lyding. Jou deelname aan wees ryk gaan 10-10-1 vir mense in die blauwe area, baie meer beteken as wat jy aan kan dink. En ons wil jou uitdaag en vir jou sê, raak deel van sy kerk. Dit gaan met ons goed, en ons het net baie om vir die Here voor dankbaar te wees. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof en ons prysie, dankie vir die voorreg wat ons het, om ons lewe in die hande te sit. Here, wat ons is en wie ons is, waar ons is vandag, is nie as gevolg van hoe oulik ons is nie. En vergewe ons dat ons die hele tyd dink ons is so oulik, Here. Maar is die genade wat so uitgestort word en neergereen word oor ons lewe, en ons is so dankbaar daarvoor. Here, mag ons nie op dit wat ons het, sit nie. Maar mag ons beweeg en mag ons die hande en voete wees oral waar ons beweeg. Mag ons werklik die kerk wees en hoop bring soos u vir ons hoop gee.
Heere, vergewe ons waar, waar ons hooghartig geraak het. Waar alles net vanzelfsprekend moet wees. Help ons, Heere, om instrumenten in die hand te wees. En dank je dat u deur die Gees in en deur ons werk. In die naam van Jesus. Amen.